vrienden, broers en zusters. Spijt is 'n goeie ou. Ahoy bro, Ahoy. sounds alright. So, ek wens ek kon beter omgaan. Man kan nie meer so lewe nie. As ek mag vra, wat soek jy in die eerste plek in die gemorsen? So. Dis een kies wat my gemaak het in my lewe. Dis 'n kies wat ek nooit so gemaak het. As ek maar moes geweer wat ek nou weet. As ek nooit daar 'n kies maak. En as ek maar moes luister na my ouers en die mense in die gemeenskap. As ek nooit hier beland het nie. Hey. Ruhaan, hoe gaan dit? Goed, dankie jou. Baie goed man. Dankie dat jy tyd saam met ons kom spandeer op Wat is jou storie my vriend? Asseblief, dankie my tyd. Baie dankie man en ek is so opgewonde oor hierdie onderhoud man. Laat ons sommer wegspring. Ruhaan Booysen, kykers daar buite, is Nelson Mandela Baai Port Elizabeth se eie Steven Spielberg. En ek voel net geëer dat ek die jong man saam met my het hier vandag. Om net bietjie lekker te kan gesels met hom en vir julle daar buite ook om hom beter te kan leer ken. So Ruhaan, my vriend, vertel ons bietjie wat meer van jouself man en sê vir ons, wat is jou storie? Ek is Ruhaan Booysen, ek is 'n akteur, director, producer, editor van Port Elizabeth Klein Skool. Dis nice man. Ek gaan aan. Ek sal sê my passie om met movies te maak is dat ek het altyd gehou om local movies te watch en dis my passie om met local movies te watch. Dis vir my 'n eer om movies te maak om mense lewens te kan verander deur my movies en my video's. En dit is so inspirerend Ruhaan, want ek sal eerlik met jou wees, dit is nie elke dag wat jy 'n jong man kry wat wel 'n verskil wil maak in mense se lewens nie. Ek dink ons is altyd so gefokus op ons eie goals sometimes dat jy verloor perspektief, verstaan jy? En jy het nou so 'n bietjie geraak aan, maar wanneer kan jy vir ons sê, kan jy ons bietjie terugvat, wanneer was dit die eerste keer wat jy besluit het ek wil bietjie met kameras begin rondspeel en net fliekkies maak? Ek sal sê, ek het my eerste movie in 2013 gemaak toe ek in graad 7 was. Die idee om movies te maak is soos gesê, ek het altyd gehou om local movies te watch. Waar die opgekom met 'n movies te maak is dat ek het eendag gedink dat ek wil graag 'n movie maak en myself uitbeelde buitekant en daar het begin, ek het 'n kamera gekry, my vriende gevra om die movies te wees en daar het begin net nice, 'n passie uit om movies te watch. Dis nice man. Luister Ruhaan, ek het terwyl ek so deurskrol op YouTube, want ek is myself net so fan van kort verhale en net die effort wat local artists daar buite insit om hulle eie werk te kan produce. Toe kry ek die movie Die Lewe in Kleinskool. Wat was jou inspirasie agter daai dat jy nou die lewe in Kleinskool graag wil uitbeeld vir die wêreld daar buite? Ek sal sê my intention toe die movie gemaak het was nie om die lewe uit te beeld in Kleinskool nie. Ek het nie die movie gemaak om nie my lewe uit te beeld nie, maar ek het nie die movie gemaak agterna die idee opgekom dat ek gaan die movie die lewe in Kleinskool noem en daar het begin. So jy het sommer 2 vleie in een klap doodgeklap. Want jy het net gedink jy wil iets op skerm sit. Jy wil net 'n movie maak. Maar aan die een kant het jy ook dan vir ons 'n baie goeie idee gegee dat hoe die lewe werklik vir jong mense in Kleinskool is. Soos baie areas in Port Elizabeth gaan Kleinskool ook maar gebukkend onder bende geweld en bende aktiwiteite en so. En dit is wat dit reeds so besonders maak vir my dat jy is 'n boerling van Kleinskool, as ek reg is ek so sê. En jy lewe ook daar. En ek dink daai lewe in Kleinskool is in 2 gedeeltes, as ek reg, part 1 en part 2. En ek het part 1 gekyk.
ek het part 1 gekyk, maar ek moet sê part 2 is waar die karakter, ek dink jy speel Jonathan in hom in. Waar Jonathan 'n change gemaak het in sy lewe. En vir my was dit so nice because ek moet sê dat dis een ding om uit te beeld die waarmee jy sukkel in kleinskool, die uitdagings en so aan te. Maar ek dink jy doen 'n goeie werk as jy uitbeeld dat in die tweede gedeelte hoe dat die jongman Jonathan wel 'n positiewe omswaai maak in sy lewe. Hoe dit vir jou laat voel om te kan sien jou werk en die indruk wat dit maak op my as 'n persoon wat dit kyk. Ek is baie geëerd om hier te wees dat ek het baie boodskappe gekry op Facebook dat die mense persoonlik gehou toe hulle my movie was. Dat dit baie mense lewens verander, lewe toe lei, pad toe die lewe in kleinskool. Dat dit baie gangse selfs in kleinskool sy idees verander, baie mense verander so. Ek voel baie eer dat my movie mense lewens kon verander het. Yes. But ek het baie goeie feedback gekry met deur daardie movie. Jene Jonathan, ek ken hoor vir my ek noem jou sommer Jonathan nou Ruhaan. Want ek dink net aan die movie. Ja. Ek moet sê Ruhaan, vir my was dit het vir my ook iets gedoen. Verstaan jy, want baie kere dit is amper so as jy 'n stuk moet kyk dan gaan jy nou sien die ou agter die kamera jy kan nie die fout maak om te dink dat daai persoon neem trots in gangsterisme en in die lewe wat so te kere gaan nie. Maar die feit dat jy probeer uitbeeld dat die change kom ook en daar is jong manne wat regtig binne hulle harte voel dat ek wil 'n beter lewe. En ek dink dis waar jy die spyker goed op die kop slaan en dis waar jy regtig nou die lewe in kleinskool die movie die uitwerking het op mense daar buite. Gepraat van die lewe in kleinskool. Ek het op YouTube gekyk dat dit lê 5de op YouTube wanneer kom by die kort verhale. Vertel my 'n bietjie meer van dit man, wat dit vir jou beteken en wat dit op YouTube beteken. Soos ek weer sê is dat elke geleentheid, elke opportunity wat ek in die lewe kry, dis vir my 'n droom wat daar kom toe ek die movie gemaak het weer eens, ek het niet verwag dat my movie so top 5 is in al die categories op YouTube. Dat is 'n eer vir my dat my movie kon op top 5 gewees het. Regtig, dis 'n eer. Veel geluk met dit man, ek voel dit is 'n achievement op sy eie. Baie dankie. Ek het dit selfs gesien nie, iemand op Facebook het my boodskap posteer om in de sien dat die movie top 5. Wow. Iemand van my Facebook. So dit het ook gekom as 'n surprise vir jou. Dis waar ja, ek het maar gesien dat regtig dat 'n eer tot vandag toe, dis 'n eer dat die movie top 5 was. Nee, Jessie, vir my was dit ook toe ek dit sien. Toe sê ek nee, ek moet met die jong man gesels, man. Ruhaan, weer terug te kom na jou karakter Jonathan toe. Dit is so nice om te sien dat jy sien net 'n one trick pony nie. Jy kan nie net agter die kamera staan nie. Jy kan ook 'n rol of twee speel voor die kamera. Waar die liefde vir acting ook, waar dit begin? Ek sal sê dat ek het altyd toe ek klein was dat ek glo myself tot vandag toe dat acting kom deur lieg om te kan lieg by speel. Hy is die beste hoe om te explain. Ek weet nie hoor julle daar buite die Ruhaan sê acting kom deur lieg. Ek voel nie as iemand daar buite wat dit beter gaan verduidelik. Maar gaan aan Ruhaan, ons luister. Ja, soos ek sê dat ek glo dat acting kom deur lieg. So ek was baie goed toe ek klein was om te lieg. Ek het altyd my ouers gebring en die mense gebring in die gemeenskap om te sê as ek sien na onder of as iemand raak geskiet of iets, maar dat nooit gebeur nie. Ek probeer net my face expressions te verbeter elke keer as ek iets beter wil geleer het, maar om te kan sê soos ek gesê het dat acting is basically lieg, van as jy lieg dan jy dood ernstig is, basically dood ernstig, as jy
'n smiley boek gesig, ja, niks sê, dus basically ek en my die oomblik as die lig. Ek moet sê, het is so nice om te hoor dat leuns vertel 'n goeie uitwerking op iemand se lewe gehad het. Because deur leuns te vertel het jy gediscover dat jy kan 'n goeie akteur wees. Nee, dis nou die beste storie ooit, maar ek moet dit sê, en ek glo stellig julle daar buite, julle lag julle seker ook nou swak met die storie van Ruhaan wat sê om leuns en om laat besef dat hy kan baie goed act. Ruhaan, sê vir my, is daar enige stukke van jou werk waar jy die mees trots op is? Daar's paar stukke actually dat ek trots is. Especially my latest movie, Lewe to Life, to die lewe in klein skool. Like, dis my beste werk nog, dat ek soveel dis gedoen het, wat ek gedoen het. Dis my beste werk wat ek gedoen het. En paar ander soort video's wat goeie stories agterlê het. En baie mense lewens kon verander. En ek moet sê, jy stel 'n baie goeie voorbeeld vir jong mense daar buite. Jong mense van kleinskool, jong mense van Nelson Mandela Baai, Port Elizabeth, jong mense van Suid-Afrika. Want jy is ek sal nie sê, jy is deel van die omstandighede in kleinskool, maar die positiwiteit wat jy weerspieël, meneer, ek is so beïndruk met dit. Ruhaan, Baie dankie. PE, Nelson Mandela Baai, is 'n klein plekkie. En ek het nou die dag 'n interview geluister van Early B wat hy ook sê dat as jy baie wat gebeur daar nie. Is daar enigiets spesiaals wat jy voor hoop wat bietjie PE se kant toe kan kom? Ek sal sê dat PE baie geleenthede sal moet kry, dat as jy baie geleenthede, like selfs in klein skool as baie talent, rappers, singers, mense wat selfs video's ook maak, as baie talent in klein skool, selfs in PE, wat almal die geleentheid om dit te kan doen nie. Like, bijvoorbeeld selfs hoe ek begin met 'n movies te maak, is dat ek het met 'n camera begin movies te maak. Ek het selfs met 'n phone begin, maar ek moet begin daar gewees so. Ek sal mense buite kan inspire, rappers, mense wat video's maak, om basically begin werk met my het. Elke phone, elke klein cameraatjie, begin dit eewers en daarvan af sal verder gaan. Maar om te kan sê, ek hoop nie dat PE baie geleenthede kan kry, maar om die mense basically soos wat is 'n storie, dit is 'n baie goeie pys om mense te kan promote daar buite kan. Ek is baie eer vir hierdie pys en hy my interview vandag. Dankie my vriend man, baie dankie. Ek weet nie, jy weet sekerlik van wat is die nuwe program uit eergister aand, Woensdag aand op SABC2 begin. Waters Benito Karel se speel in dit in. In die warm water. Nie diep in die warm water. Dit was die eerste episode wat ons gekyk het en ek moet sê my hart het wit kom raak, maar dit het so blydskap gebring want finally is daar nou daarom iets wat op die kassie speel wat in Port Elizabeth geskied is. En dat het ook van ons local talent gebruik. Ek meen ek het vir Benito Karel ontmoet. Hy het ook nou al jare gewerk aan film producing en acting en so aan. So die ouens is jare besig met wat hulle doen. En dit is so 'n riem onder die hart om te sien dat finally het jy 'n break gekry. Hoe voel jy daaroor? Was dit ook inspirerend vir jou? Like, dit is toch altyd, ja, ek sal so sê, like, dis praat vir my om te kan sien dat iemand in Port Elizabeth dit kon gemaak het om op die TV te kan wees. Like, ek is selfs met Benito gewerk al, paar keer met Benito gewerk al. Nice. Like, op Johnny Skopper, ek weet nie ken die Johnny Skopper. Ja, ek het hom gewatch, ja. O, jy was deel van die projek. Ek was selfs 'n karakter in Johnny Skopper, ek weet nie ons mekaar ontmoet nie. Nee, ek vra, was jy betrokke met die Johnny de Skopper? Okay, ek was betrokke, ek was 'n karakter in Johnny Skopper. Okay. Dis nice man, en hoe was daai ondervinding vir jou gewees? Like, dit
dit was 'n eer om saam met groot mense te werk in die industrie, like almal wat in die movie basically was, like dis het meer ondervinding gehad wat ek gehad. So dit was 'n eer om dit baie geleer op die set, die benito en met die ander karakters, ek het regtig baie geleer op die set. Nice Ek man. was eer maat. Sê vir my Ruhaan, is daar enige hoe kan ek sê spesiale planne wat jy het vir die toekoms? Like ek het nog groot planne nog om hier baie movies te maak, goeie movies te maak. Selfs hierdie jaar. Ek het drie movies ek het 3 movies wat ek kan maak op oomblik. Wat ek gaan maak, ek gaan 1 die jaar maak en hopelijk 1 next jaar wat ek gaan maak. So, ek sal sê ja, dat ek nog baie groot planne het nog vir die toekoms. Like, ek wil myself ook op die TV's in eendag. Nice man, nice. En ek glo jy gaan nakom my vriend. Baie dankie meester, ek waardeer dit baie. Ek glo jy gaan nakom. Vir julle daar buite wat kyk, dit is so nice. Ons gesels met Ruhaan Booysen. Sê vir my Ruhaan, as jy vir die kykers daar buite kan sê, waar kan hulle jou werk kry op YouTube of op Facebook, enige page, YouTube channel, wat kan hulle intype om op jou werk af te kom? Ruhaan Booysen, dis Ruhaan Booysen of Booysen Ruhaan. Like, ek kan op al die social media kry, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube, op al die social media maak. So is maklik om jou op te spoor. Dis baie maklik en as jy dit Ruhaan Booysen, jy gaan alles kry van my. Nee, dis nice man. Jene Ruhaan, dit is so nice om jou te chat man. En die werk wat jy doen, my vriend, dit vertel 'n storie. En regtig ek dink almal wat nou inkyk en wat luister, sal kan saamstem dat jy voel daai boodskap wat jy uitbeeld in jou boodskap in jou movies en die boodskap wat jy graag wil oordra. So ek wil jou aanmoedig my vriend, moet nie opbou nie. Jy sal daai groot bereik kry wat jy soek in die nabye toekoms. Ek glo nie jou werk is in wyn nie, as ek in Engels kan sê nie. Jy sal achieve wat jy baie graag wil achieve. Baie dankie, ek waardeer dit baie om te hoor, especially van jou af. Dankie Ruhaan. Nee, is vir my 'n plesier my vriend. Luister, so by wanneer kan ons jou volgende movie verwag? Like, ek gaan volgende maand, eerste week van Augustus, sal ek die eerste movie so ongeveer Desember, voor die einde van die jaar sal ek sê, sal my next movie verwag vertroue. Okay. Gaan jy auditions hou vir die movie of jy klaar jou akteurs? Nee, ek gaan auditions hou vir die movie. Ek gaan reeds binnekort, miskien in next week of in die week gaan ek 'n poster release vir die auditions. Okay. So het julle daar buite. As julle graag wil werk met Ruhaan en deel wees in hom flieks, dan kan julle, hy sal post op social media, so follow sy page, dit is Ruhaan Booysen of Booysen Ruhaan op Facebook. Booysen Ruhaan op Facebook. Booysen Ruhaan op Facebook. So as jy voel jy wil bietjie gaan audition en deel raak van die acting team in PE, jy's meer as welkom en ek seker hy sal vir jou 'n show gee as jy die mas kan opkom. Like, ek wil nog ook like, ek wil meer mense buite kan vra wat saam met wil werk, wat saam met 'n karakter wil wees in die movies, like, hulle moet my kontak van, ek nodig mense, ek wil 'n crew like stig om movies te maak en produsent te maak. So enige mense buite kan wat sal belangstel om saam die movies te kan maak, jy moet kontak deur met page. Dis nice man en ek dink dit is iets baie goed van jou kant af. So Ruhaan wil baie graag saam met julle werk daar buite. So voel vry om kontak te maak met hom, weer eens gesê, op Ruhaan Booysen, dit is sy Facebook, op Booysen Ruhaan, dit is sy Facebook page. Ruhaan, baie dankie my vriend dat jy tyd saam met ons kom spandeer het. Dit is so 'n eer en 'n riem in die hart om saam met 'n go-getter te gesels man. En ek is myself van Port Elizabeth en ek ken die lewe in kleinskool. Ek weet wat jy op 'n daaglikse basis moet face en net die positiwiteit wat jy uitbeeld my vriend. Ek glo stellig dat dit gee hoop vir
honderde tieners en jong mense in kleinskool self, as ook in Port Elizabeth, as ook in Suid-Afrika. So ek wil vir jou aanmoedig, moenie ophou met jou werkie. Ek het 'n post gesien van 'n famous, ons eie PE se famous rapper of Lofi. En ek stem 100% saam met wat hy sê. Alles gebeur met tyd, my vriend. Alright? En Ruhaan, ek hoop in die toekoms gaan ons nog baie meer saam met mekaar werk. Nee, ek wil dieselfde van my kant af. Baie dankie Mr. Oudé, dit is 'n eer om hier te wees. Dit was vir my ook 'n baie groot eer, my vriend, man. Lekker dag vir jou, Ruhaan. Ons gesels weer. Jou vir jou. Dankie vir alles. Mooi bly. Dieselfde daar. Lekker. So, kykers daar, jy deel dit. Dit was Ruhaan Booysen. Ons PE se eie Steven Spielberg of PE se enigste Ruhaan Booysen. Follow op Facebook. Sy Facebook page is Booysen Ruhaan. En gaan kyk die man se fliekkies, man. Subscribe op YouTube en jy sal nie spyt wees nie. Die jong man beeld altyd 'n goeie boodskap uit vir die mense daar buite. Baie dankie dat julle intune en moet ook nie vergeet om te follow, te like en te share nie. En gaan op YouTube en subscribe, man. Ek sal die ondersteuning baie waardeer. Tot volgende keer. Bye. Bye.